Psalms oordenkingsreeks saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys, en vanmôre is Psalm 63. Die opsomming van hierdie Psalm en die hart van hierdie Psalm is: U liefde is beter as die lewe. Ek lees vir jou van vers 1 tot vers 9. 'n Psalm van Dawid met verwysing na sy verblyf in die Juda-woestyn. O God, U is my God. Ek soek na U. Ek smag na U. My hele liggaam verlang na U soos 'n dor land sonder water. Ek het U inderdaad in die heiligdom gesien en die krag en heerlikheid aanskou. U troue liefde is beter as die lewe. Daarom prys ek U. Daarom wil ek U prys so lank as wat ek lewe en in U naam my hande ophef. U versadig my meer as die rykste kos. Met vreugde liedere sal ek U loof. As ek op my bed lê en aan U dink, oor U nadink in die nag, onthou ek hoe U my gehelp het. Dan wil ek sing in die skaduwee van die vleuels. Ek is aan U verbind, U regterhand hou my staande. Jy sien wat ou Dawid vir ons in hierdie Psalm kom leer is: U liefde is my alles. Kom ons bid saam vanmôre. Vader, dankie vir U oneindige liefde. Dankie dat ons vanmôre by ou Dawid kan leer wat dit beteken om met U te praat en ons hart aan U bekend te maak. Ons wil vanmôre ons hele wese aan U toevertrou en sê: Here, sonder U is ons niks. Dankie vir U oneindige liefde vir ons. Dankie dat U ons vashou in die holte van U hand in hierdie dag. Ons eer U daarvoor. In Jesus naam. Amen.